Hallo, hallo, hallo. Hoe gaan dit met jou? Met my gaan dit fantasties. Met my vrou gaan dit nog beter. Hoekom? Want ons het gister 'n awesome dag gehad. Het julle dit gekyk? Gaan kyk gister se vlog vanaand. Ja, seriously. Dis lekker. Die punt is, die lewe is lekker. Geniet dit. En op daai interessante noot. Ons moet nou 'n roadtrip. So ek sien julle in die kar. Maar eerste, goeie môre. Dankie dat jy kyk. Ek waardeer dit. Ek sien julle in die kar. Hallo, het jy Hallo. krag vir die dag? Ja, ek het, ek is wakker nou. Okay, was dit 'n lekker dag? Yes, dit was 'n baie lekker dag by jou. Ja, dit was 'n fantastiese dag. Dis net jammer, die vlog upload nog, so julle kan dit nog nie sien nie. Die punt is, geniet die lewe, geniet jou internet op daai interessante noot nie. Ons gaan 'n bietjie roadtrip. So roadtripping up next. Waar's die kind? Daar's die kind. Hallo. Wat maak jy? Man, ek blaf vir honde want ek is 'n hond. Ja, ag, hy's 'n special hondjie, né? Ja, is die kind van die huis, die baas van die plaas. Hallo. Moet ek ophou? Ooh, hy sê ek moenie ophou nie. Ek moenie ophou nie. Ek moet nog krap, man. Ja. O, is lekker daar agter die oor, agter die oor, ander oor, ander oor. O, lekker. Op daai interessante noot. Kyk, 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 kyk. Reguit na die voordeur toe. Maak ons wit. Ja, maar nou kan julle sien. Die punt is, hallo, hallo, hallo. Hoe gaan dit met jou? Met my gaan dit heel lekker. Die punt is, die lewe is lekker. Die ander punt is, mosterdsaadjie. Ja, wees so klein soos 'n mosterdsaadjie. Hy werk. Hy's lekker. Die hele punt is, ons gaan nou kossies maak, maar wat? 'n Koek maak ons. Dit lyk soos chicken schnitzel. Ja, ons is chickens in die huis. Nee, ons is nie. Ons is lekker. Die punt is, ons is lekker. Die ander punt is, ons gaan nou kossies maak. So 'n interessante kossie timelapse up next. Skottelgoed. Maar maak die skottelgoed is al klaar, presies. Die punt is, wat eet ons? 'n Interessante schnitzel met sweet chili en tamatie. Dit lyk net soos 'n tiet met nippel. Ja, maar onthou net, tiete sonder nippels is pointless. En pragtige aardappels, groen slaai, rooi slaai, banana en beet op brood. Maak, hoekom sit julle beet op brood? Want dan is die hele bord nie vuil nie van die beet. Die beet is lekker, maar jis. Ja, dit lyk nie mooi as die hele bord vol beet is nie. En aan my kant, wat is daar? 'n Pragtige schnitzel, bietjie sweet chili met 'n nippeltjie en beet op brood, banana, groen slaai, rooi slaai en aardappel. Die punt is, dis 'n pragtige bord kostie. Maar hy het nou eens 'n screenshot nodig. Man, die keer gaan ek hom gebruik, regtig. Kyk hoe mooi is dit. Dis lekker. Geniet jou kos in die middag. Dis die hele punt. En as 'n ouetjie 'n braaivleis hier agter jou het, geniet sy braaivleis ook, maar moet dit nie gaan eet nie, is baie stout. Maar die ou se braaivleis ruik lekker. Die punt is, dis 'n diep punt. Ons gaan nou eet. Baie diep punt daai. Daai interessante noot. Kossie lapsie ups next. Ag, skoon, dis die hele punt. En nog skoon, nog skoon, nog skoon, alles is skoon. Die punt is, iets is nie skoon nie. Hou aan. Hoe moet ek dit nou doen? So. Daar's hy. OK. Hallo, hallo, hallo. Nou is ek happy. Ja, die punt is skoon nou. 'n Lappie, is jy 'n lappie? Moenie 'n lappie wees nie, hoor. Ja, maar wees so oulik soos 'n lappie wat as jy afvee een keer, is hy skoon. Die punt is, ons gaan nou hoes. Ek's nou weer terug. Punt is, dis skoon. Die ander punt is, wat hoes ek so erg? Ons gaan nou 'n bietjie gaan lê. Hoekom? Want is Sondagmiddag en ons vang 'n Sondagmiddag slaapie. Vang jy een? Sê vir my in die comments below. Maar ja, ek sien julle bietjie later. Nou eers tyd vir 'n slaapie. So sien julle nou weer. Dit was baie lekker. Dis julle punt. Ek kort 'n skeer. Ek moet 'n bietjie aantrek. Ja, seriously. Maar goeie middag. Het jy dit al gekyk? Seriously, het jy dit al gekyk? Hoekom nog nie? Want dit was nog nie daar nie. Gaan kyk gister se vlog. Dis freaking awesome en dit was 'n lekker dag. Daai interessante noot, dat ek die bed opmaak, laat ek gaan bad en dan sien ek julle nou weer. En onthou, oud word is nie vir sissies nie. Dis die hele punt. Moenie gaan goed rondskuif as jy 'n paar daggies ouer is nie, jy weet. Dan gaan jy seer kry. Jou lyfie gaan seer wees, alles gaan seer wees. Die punt is, oud word is nie vir sissies nie. By the way, ek is skeer. Ek's reg vir die dag, reg soos 'n roer op daai interessante diep noot. Ja, dis al aand, so kan ek reg wees vir die dag. Ek's elke liewe dag reg vir die dag. Op daai oud word is nie vir sissies nie noot. Ek sien julle onder, ek het kos nodig, seriously. Sien julle nou weer. Jy kos. Nee, maak, ek sit net en wag. Ja, ek sit net en wag. Wag vir wat? Beter daar, o, is lekker. O, ek's vas in die slaap nog. Hoekom? Jou ma met jou gesit in slappies. Ja, maak ja. Okay. Maar ek is wakker. Ek is reg vir die dag. Ek is lus vir 'n eier. Is jy lus vir 'n eier? Check, ons het alweer eiers, eiers, eiers. En wat is beter as een eier? Nog eiers. Die punt is darm 'n eierige screenshot. Sien jy? Hulle raak nie oud nie. Nee, hulle raak oud, maar dan eet jy hulle voordat hulle oud raak. Op daai interessante diep noot. Kom ons maak ietsie om te eet. Ek weet nie wat dit gaan wees nie, maar dit gaan ietsie lekker wees. So, Kossie Laps ups next. Skottelgoed. Dit kan 'n bietjie wag. Dis nou eers tyd vir 'n lekker, pragtige, oulike bord kos. Tadaam. Maak ons kan nie sien nie. Nou kan julle sien. 'n Worsie, 'n worsie, 'n worsie. 'n Pragtige bietjie scramble eiers met mielies en 'n bietjie swart peper en baie botterliefde. En aan die kant kaas op jam met 'n worsie. En aan die kant lovely. Dit is 'n eier. Nee, dis nie 'n eier nie. Daai is eier, daai is eier. Kasies, sweet chili. Worsie, worsie, worsie. Koeldrank. Lekker. Die punt is, dis 'n diep punt. Geniet jou kossies in die aand. Ja, I like it. Eet dit. Die punt is, geniet wat jy het. En op 'n ander punt is, ons gaan nou eet. Maar ja, dankie dat jy kyk. Ek waardeer dit. Maar nou eers 'n bietjie kossies. So kossie, lapsie, ups. Next. Nou gebeur. Die punt is, dit was nou vrek lekker. Ja, maak 'n bietjie iets lekkers op 'n Sondag aand en geniet dit. Of op 'n Sondagmiddag. Ons Sondagmiddagkos was lekker, ons Sondag aandkos wat was lekker en ons is lekker. Op 'n lekkere noot, hier kom die wasgoed. So wasgoed, timelapse up next. Lekker, lekker, lekker skoon. Dis die hele punt. Maak jou kombuis 'n bietjie skoon in die aand. Dis goed vir jou. Dis goed vir jou siel. Dis goed vir jou alles. Die punt is, maak of jy mal is, wees alles en kyk my freaking vlogs in Afrikaans. Daai diep noot, ek gaan nou die vlog gaan maak net vir julle, want is lekker. So ek sien julle bietjie later. Boe. Hallo, jy's nie oud nie, jy kyk my vlogs. Dis die hele punt. Moenie oud wees nie. Moenie oud wees voor jou tyd nie. Maar moet ek nie nonsens aanvang nie, onthou, oud word is nie vir sissies nie. Daai interessante noot, ek sien julle môre. Hoekom? Want ek kan, ek gaan en ek sal. Sien julle môre. Regtig. Seriously. Die vlog is klaar. Haar.